Do I look over 50? I'm not a day over 4. Oh, take that giant stick out of your ass. I'll take that discount. I'm proud to take it. I've earned it. I'm 50. Fierce and fabulous. Brumilda van Rijnsburg het pas een boek uitgegee met die naam Brumilda 50, 40 en Fabulous. En na 30 jaar in die vermakelijkheidsbedrijf is daar beslis baie leesstof. Paul is bij haar reis van 22 jaar in Westdene, Johannesburg. Kijk, ik is om met Brumilda te praten over haar nieuwe boek, maar ze geeft nog heel erg van die lekker eetgoed, so ek vermoed sy probeer my opinie onbehoorlik beïnvloed. Hulle sê mos, die vinnigste pad na een man se hart is deur sy? Mag. Borskas. Ja, maar voorzichtig wees. Oorie, maar die sop is heerlijk. Mis jy nou ook eerder een kookboek as sy autobiografie geskryf het nie? Kookboek, dalk een bykie later. Maar hier is nie eindelijk een autobiografie nie. Hier is meer een pad wat ek stap met myself. Herinneringe, geheime wat ek deel. Flaters, lekker lach vir myself. 50, 40 en fabulous, sê eindelijk ek op 50 in die cheek om ook te vraag. Borskas, ek wil het sien. Wow. Okay, ek sal myne wys as jy joune wys. So. Hierdie is 'n familieprogram, jammer. Maar daar was dan seker dele in die boek wat vir jou moeilik was om te skryf. Baie dele in die boek was my moeiliker as ander. Die gedeeltes wat intiem is, en ons verskriklik wees dat ek mense nie seer maak nie, want van hulle leef nog. Die ander gedeeltes, die grappies, die ligter gedeelte was makliker. Maar so met die skryf, het ek regtig perspektief gekry in my lewe. Ek het al my lewe gekategoriseer. Wat hoort by mekaar, wat nie. Ek het baie in die proses geleer. Maar dat was seker ook heel wat lekker dele. Daar waar ek vir myself lag. Ek het byvoorbeeld, my eerste televisie onderhoud was lewendig. Met Darien Berry. En dis is my Brumilda, jy het dan saam met Pieter Vanda, feature film geskiet. Ek het geniet, sê ek, baie, jy sal het sien op celluloid. En daar begin sy lag. En ek dink, hoekom lag sy, ek is verskriklik oulik. Verstaan jy? En tot sy sê, you mean celluloid. Nou, hierdie camembert, a lunchie, is verlaat. Brumilda is liever experimenteer met kos en onthaal. Iets wat sy glo sy by haar ma geërf het, wat in 'n stadium speels na verwys is as die gasvrou van Pretoria. Ek gaan nou 'n kans vat. In jou boek skryf jy oor 'n baie besonderse tafel. Is dit nou hierdie? Dit is ouma Grootjie se tafel. En toe my ouma, Winnie Ali de Brummer, dis waar my naam vandaan kom, het toe die tafel vir my gegee. Ek was die enigste huis waar in die tafel kon pas. En dan het ek nog goed wat baie waarde het vir my. En dit is daai pop. My pa het dit van sy ma gekry en ek dink sy kom uit die konsentrasiekamp uit. En dan is 'n perkie om die hoek wat my ouma vir Nico gegee het, my broer. En toe hy te groot en oulik raak om dalk te ry, toe kry ek dit. En toe kon my sussie dit ry, sy is 'n jaar jonger. En toe het ons 'n laat lammetjie Frederika wat ook op haar perkie gery het. En nou Andrea, my peedogter, moes nou my huis toe kom. En sy het op die perkie gery. En ons hoop ons kry nog klein kinders wat deur die geslagte op die perkie kan ry. Wel, is duidelik dat jy baie na in jou familie is. Ek het eintlik die boek opgedra aan my familie. En natuurlik vriende. My ma was eintlik die inspirasie vir my boek. Sy is 'n 60 op 80. Dis die innerlike energie wat sy uitdra. En sy is so stylvol en grand en altyd lus vir die lewe. Hier is ek en sy, hier is haar resepteboek. Kon sy kook, sy kon kook. Ag, net 'n rolmodel vir my. As jy nou terugdink aan jou kinderdae, wat is jou gunsteling herinneringe? Dan dink ek aan my cowboybende. En hulle het bestaan uit my boetie en my twee sissies. Hulle was my salmeis en is eintlik vandag nog my konfidante. My raadsman is my broer na my pa dood is. En my sissies is my sisters. Sy het al elke moontlike prys van haar werk gewen en deel die kennis vanaf 2000 by haar drama akademie. 5 jaar gelede het Brumilda ook 'n plasingsagentskap begin waarmee haar studente gehelp word om werk te kry. Ek nou vir jou uitdaging. As jy terugdink aan jou loopbaan en al jou hoogtepunte moes uitsonder per dekade, in jou 20s, 30s en 40s, wat sou dit wees? 20s is ek reeds klaar met die universiteit, dankbaar vir die Ludwig Binga erepenning wat ek gekry het, en toe gaan ek Kaap toe. Ek is daar vir 3 jaar by Kruik, waar ek die Oristein trilogie gedoen het, en die rol van Cassandra gespeel het, en daarvoor het ek die Vrede Kap gekry. En toe kom ek Johannesburg toe.
televisie toe begin. Ek was 24, toe speel ek 'n 18-jarige dogter in die voortreffelike familie Smit. En ek het die een reeks na die ander gedoen, was baie gelukkig. Lekker werk, lekker feekse, verskillende rolle. Wolverdansie skemer, die binnenkring, belade verenkeling. Maar die lekkerste televisierol wat ek gespeel het, was Hoekie vir Eensame, hierdie meisjekie wat baie eensam was. En sy het skryf toe in en sy het eindelijk straattheater gedoen. Sy was so eensam dat sy 'n maatjie gemaak het met 'n boenmelaar. Maar in dieselfde tyd het ek ook die geleentheid gehad om vier van my geliefkoosde produksies te doen. En dit was, saam met Marius Weyers en Wilda Snyman, was dit Exit the King, die koning sterf. Daarvoor het ek die Vita Award gekry. Die Trems Raamgebegeerte met Marius Weyers, die Skywood, en ook die Kogelaar, saam met Ian Roberts. Iets wat ek self vervaardig het, is die Soen, met Steve Hofmeyr, en as jy saam met ons speel, is jy uitverkoop. En die Soen het nooit gegaan oor een Soen nie, wat baie jammer is, maar gelukkig het hy Dak Durand gespeel in die goalie. En ek kan vandag sê, die man soen die lekkerste van al die mans. En Corona had jy toe begin met Igoli? So my middel 30 het Igoli begin. En juf, 18 jaar later, weet ek alles gespeel. Toe is ek genooi om Hartland te speel, Dominiese vrou. Ek het 'n bietjie ervaring, so ek het lyk my goed gedoen, want ek het die ATKV prys daarvoor gewen. En toe terug Blanke toe, met die produksie Die Vrou van Tevore. Ja, dis reg, jy het 'n groot toekenning daarvoor gekry. Ons het die prijs gewen, die burgemeestersprijs van Aardloof vir die gewildste produksie op die fees. So jy het nou jou theater gedoen, jou dramas, jou reekse, jou soapies. Wat leef voor? Een film. Ons soek toch net die hoofrolspeler. Hank, soos jy. Brumilda, teenoor jou enige tyd, maar toneelspel nie vir my. Brumilda was al op meer tydskrif voorblaaie as wat sy kan onthou, en het besluit om ook hier haar kennis te deel. Daarom hou sy so 2 keer per jaar een voorkomswerkswinkel. By hierdie geleenthede word 20 vrouens se klere, hare, grimering en houdings aangepas om hul soos voorbladmodelle te laat lyk. Ek moet dit vir jou sê, mens kan jou altyd deur 'n ring trek. Ek dink ek kry my styl van my ma af. Sy het ons sissies altyd soos prentjies aangetrek. Later ontwikkel mens, soos elke vrou seker, jou eie individualiteit. Maar mens moet onthou dat styl is die kledingstuk van jou gedagte. Styl is nie 'n rok nie, wat jy kan aantrek nie. Want ek dink as jy Gucci skoene aan het en jy het nie 'n glimlag nie en jy is ongelukkig, dan het jy nie styl nie. Sy is lief vir reis en sê Brumilda, daar is nog baie te sien. Op haar droomlys is Venesië en Florence, die suide van Amerika en 'n kuier by 'n vriendin in Mauritius. Ek smal jou huis se decor, als het so karakter. My huis verander elke 5 jaar, ek raak so gauw verveeld. En ek is nou in my kleerfase. Ek is baie gelukkig om my vriend te hê, so Steven Falk. Bijvoorbeeld, ek het gesit met springbokvelletjies. My pa het altyd gaan jag, lekker biltong gemaak. En toe weet ek nie lekker wat om daarmee te doen nie. Toe sê my, los het vir my. En toe het gaan rooi kleer vir my. En 'n paar stoele daarmee oorgetrek. Hy reis voortdurend in die buitenland, en ek nou net weer teruggekom, en vandaar daai kussing en daai interessante perslap, ons tafeldoek op die groot houttafel, en hierdie wat lemoen kom van Peru af, dink ek. Maar ek is ook baie lief daarvoor om internasionaal te reis, maar hy staan vol aan denkinge. Man, ek het 'n probleem, my tas is altyd te vol. So ek was in Tokio nou, ek het teruggekom met 'n gown, en 1 pop. En daar is hy, Poppie. En ek en my ma was Egypte toe, en a pop. Wat is hierdie fascinasie met poppe? Poppe is vir my mooi. En ek het nog my eerste pop, wat kon loop, se rok. Dit lyk soos 'n klein toetoekie. Maar terug by die reis, kyk, duidelik het jy 'n vreselike liefde daarvoor om die wêreld te sien. Ek is mal vir reis. Dis die tyd wat jy regtig rus, en jou selfoon is af, en jy leer ander lande en ander mense ken, is vir my baie verrykend. Maar gee my nog steeds Suid-Afrika, ons weer, ons diversiteit. Ek is seker maar 'n sonskynkind. Ja, en jy noem het ook so in jou boek. Nou, op daai punt wat jy vra, sal jy vir my boek teken? Tuurlik sal ek het vir jou teken. En, ek gaan nog 'n boek teken vir 'n gelukkige besoekerskyker. So, maak seker jy hou Twitter en Facebook dop vir verdere besonderhede. Maar dink jy nie ons kan nou maar daai kaas nagereg aanpak nie? Ja, man se hart loop inderdaad deur sy maag. Vroulik, stylvol en sexy. Wet gesê 50 kan nie dit alles vir 'n vrou wees nie. En so, fabulously, groet ons tot volgende week. Tot ziens.